het ons nou nog so bietjie skoonmaakwerke en so in die aand. Maar hier by 12 uur kom ry hier nou so 'n vaalbakkie aan. Nou, as ek sê 'n vaalbakkie, daai wêreldse bakkies, hulle koop nie helder kleure gevoertuie nie. Dit is nou enige iets van wit tot by grys. Maar het maak nie saak wat 'n kleur is, hy is vaal. En dat hy nou tralietjies op met twee tyertjies op. Want jy ry ook nie hierdie wêreld sonder vier spaarwiele nie. Jy het nou 'n gewone spaarwiel onder die bak, dat jy twee bakspare en dat jy nou hierdie twee tyertjies wat reg op staan. Nee, ouma, ons is hier vir die bachelors. Ek sê maar, nee, julle is verkeerd, die bachelors was verlede week. Ek was daar. Hy sê nee, maar ons kom ons nie almal. Dis beskeurtyd daar onder. Ons kom ons nie almal gekom het. Die bachelor is vanaand. Ek sê jong, hoe Ati weet hy van die? Nee, ons weet nie of hy weet nie, maar hy sal uitvind. Kom ry daar nou nog 'n hoe rek die manne. Sê nee, dis nie Bobby Jantjie, dis askoek daai. Nou kom sleep askoek in. Hy nou groet ek en so aan. Hy het ook 'n yskas agterop. Generatorkie word nou geplak. Hy sê nou askoek, nee, is aangenaam, aangenaam. Hy sê, "Vir jy maar manne, waar is Bobby Jantjie?" Hulle sê nee, hulle weet nie, hier gaat nou vreselike moeilikheid kom. Kom nog 'n bakkie ingery. Dis Willie Wortel. Willie Wortel het ook nou yskas hier agterop. Sê ek, manne, wat is hier? Nee. Dit is nou, dis die drinkgoed. Wat is nou koud hou. Nou, dis mamma hierso, mamma daar so om 8 toe. Mamma nou eers bier in die hand het, weet, dis dit nou weer back to normal toe. Toe kuier hulle. En toe kom hier nou 'n paar karavane in. Dis nou die span van die Parel, dis nou hier in die Shellys ingetrek. En toe het jy nou hierdie twee gemeenskappe. Hierdie span kommunikeer nie eintlik met daai nie. En die nie met daai dan jy weet dis nou so. En hier word nou cocktails gegooi en so aan. En die span is in die laar. Hulle kuier. Daai vuurtjie brand en so aan. Maar so later het hulle toe begin musiek speel en toe hier waar die parkeerplek nou in die lodge is. Dis hier nou 'n dans. Toe dan hulle dans. Laat die stof draai. Was net worsie visser. Hy sê maar hy koop nou vir hom nietste CD koop hy van worsie visser. Hy sê en hy ry. Hy moet nou Appington moet hy moet oorstaan in Appington. Maar hy wil hom nog Appington vang, dat hy nou weer nog 'n paar bordjies kan koop. Hy sê maar toe hy dan nou hier kenner deurgaan. Toe sing ou worsie visser vir Tiny Bubbles. Hy sê maar hy trek hom so Tiny Bubbles. Toe besluit hy nee, hy kan nie dit luister nie. Gesê sit. Daar sit hy by die deur. Hy roer nie 'n ooglid nie. Hy het vir 'n uur doodstil gesit. Want hy het die instruksie gekry. Baie gedissiplineerde hond. Nou Philippe toe nou vir hom gaan kamofleerdrag aantrek. En Voorskou sê maar hy gaan nou uit om die ganse te jag. Nou vra ek vir hom, jong, maar waar is jou geweer? Nee. Hy gaan 'n gans jag met 'n mes. Toe is daar 'n meisietjie by. Toe is hulle vier. Die drie jagters en sy nou probeer ons uitwerk waar sy nou inpas. Nou vra ek vir Andrea. Ek sê Andrea, haar naam is Claudia. Claudia, who is she with? He said, don't worry about it, we sort it out. Ek weet nou nog nie waar sy gebly het nie. Nou Claudia het so 'n mooi noknietjies. Skree die man, lepre, lepre, lepre. Ek stop en sê, waar is die leopard? Nee, dis lepre is 'n haas. Okay, lang. Maar, jy weet, gaan nou maar oor waar nie. My skouertjies is net so breed, jou kopje so lang, so maretjie. Hy is 'n chiropodist. En hy het sulke brille. Dit lyk soos hierdie karavaanspieëls wat jy agter jou kop kan kry.